James Kemp, ek en jy, goeiemôre, baie welkom. Net so te loop, ek dink die DA het nie 'n keuse gehad as om hom te pos nie. Ja. Jy weet, want hy het 'n wet oortree, maar dit is 'n stupid wet. Kyk, kom ons kan lank praat oor die wet en die onbillikheid daarvan en dies meer. Hier is die feite. Dit is nou maar die valutabeheer beperkings wat in hierdie stadium voorkom en die tydperk wat nou ter sprake is met die ondersoek van die Reservebank is van 21 tot 25. In daardie tyd was Mark Burke onderskeidelik die uitvoerende hoof en later die nie-uitvoerende voorsitter, 'n ampt wat hy nou vroeër vanjaar neergelê het. Mark Burke wat nou intussen ook bedank het vanuit ander portefeuilles, die DA wat hom ook verwyder het van die portefeuljekomitee. Hy is gestamp. Nee, hy is gestamp. Hy het nie gespring nie, hy het gestamp. Hy is streng aangemoedig om maar eerder terug te staan van daardie posisies. En wat jammer is, want Mark Burke het 'n belangrike rol opgeneem het in die laaste tyd. Een in 'n oorsigrol binne die portefeuljekomitee, maar dan het hy ook 'n privaatlede wetsontwerp, 'n wysigingswetsontwerp ingedien oor die wyse waarop die openbare beleggingskoöperasie saamgestel word. So eintlik het Mark Burke die laaste tyd 'n belangrike rol gespeel en kon hy ook nou nog in hierdie komende tyd 'n belangrike rol verder gespeel het. So, maar eintlik het die DA nie eintlik 'n keuse gehad nie. En dis 'n baie goeie geval hier, 'n goeie voorbeeld van 'n belaglike wet, maar die ou het miskien onwettig opgetree, maar nie verkeerd op. Jy het nou die vergelyking ook met die pala dollars in die Wesbank vergelyk. En die feit van die saak is net dat as die DA dan 'n waghondrol wil speel, as hulle kritiek wil lewer, as hulle sê maar ons soek verantwoording hieroor, dan gaan hulle huis skoon hou as hulle daai tipe antwoord eis. Ja, daai pala dink ek die Reservebank het die president daarso so 'n bietjie van 'n vrypas gegee as jy my sou vra. Maar nog 'n storie wat ek dink groot is hierdie afgelope week. En dis 'n interessante een. Jy weet, hoe verder mens links gaan, hoe verder raak jy aan die regterkant. Klink dit vir my. Dis March en AfriForum wat nou eweskielik beste buddies is. Ja, hulle het die afgelope week gesprek gevoer. Kali Kriel wat ook aan ons gesê het, die uitvoerende hoof van AfriForum wat aan Pretoria FM gesê het dat hierdie gesprekke kon oor 'n tydperk, was eers aanlyn gesprekke en toe nou die ontmoeting hierdie afgelope week. Kali is deur ons joernaliste spesifiek uitgevra ook oor die raakpunte en hy het toe gesê dat meertaligheid, soos byvoorbeeld moedertaalonderrig op tersiêre vlak, is van die raakpunte wat hulle deel. Jacinta Mqobese Zuma wat homself ook al uitgespreek het oor universiteite wat tersiêre onderrig in Zulu en Pedi en dies meer sou aanbied. En dan sê hulle ook verder dat waar hulle met March ook saamstem, is die feit dat onwettige immigrante, persone wat die land onwettig inkom, 'n bepaalde druk op die land se hulpbronne sou plaas en dat hulle nie wetteloosheid goedkeur nie, maar dat hulle voel dat hulle daardie standpunt deel met March, naamlik oor onwettige immigrante. Die interessante deel vir my hierso is natuurlik die twee rolspelers hierso, dis March en AfriForum wat mense se kop is hulle baie ver uit mekaar uit. Maar die interessante deel vir my is asof die mense op voetsoolvlak, soos hulle sê, mekaar begin vind op vreemde maniere. Ek kyk na die kommentare wat gelewer word deur lesers, luisteraars en dies meer. En ek kyk weier ook net as ons eie platforms en oor die algemeen is daar 'n groot gemaklikheid ook dan met hierdie interaksie tussen AfriForum en March. En ek vermoed die rede daarvoor is dat mense op grondvlak, op voetsoolvlak, het dieselfde frustrasies. Dieselfde mense word geraak op dieselfde wyse deur beperkte hulpbronne en dat hulle dan daardie sentiment wel deel. James Kemp, baie dankie dat jy weer 'n keer by ons draai gemaak het. Altyd lekker met jou te gesels. Dan kan ek ook vir julle noem. Ek het die afgelope naweek die kans gehad om by Mafube, daai plaaslike munisipaliteit betrokke te raak om te kyk hoe die mense daar saamwerk om hierdie politieke probleme en praktiese probleme op te los met sonpanele en sypaadjies regmaak en dies meer. So, wys jy maar net, ons kan saamwerk as Suid-Afrikaners.